Hallo julle, vandag kyk ons na Psalm 37 vers 3. Maar lees sommer die hele een, want dis 'n fantastiese psalm wat absoluut oor die vertroue, jou vertroue in die Here gaan. So vers 3 sê: vertrou die Here, doen goed, woon en werk rustig voort. En net daarna staan daar: verlustig jou in hom en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Maar kom ons kyk na vertroue. Vertroue is bietjie soos hierdie video wat ek gesien het van mense wat 'n span bou storie gehad het. So hulle het iemand op 'n stoel gesit en gesê, ons gaan jou blinddoek en dan gaan ons vir jou sê val vorentoe of val agtertoe en jy moet vertrou dat ons daar is om jou te vang. Dis nou vertroue, hoor. Kan jy op so 'n plek met die Here kom dat jy regtig net alles oorgee aan hom en vertrou dat hy regtig agter jou staan en daar is vir jou? Ek wil jou uitdaag om vandag dit te probeer. Ek wil jou uitdaag om hom regtig te vertrou. En weet jy wat 'n wonderlike ding gebeur dan eintlik? Die oomblik wat jy hom vertrou, dan is jou hande los en kan jy die oë wat op jou gefestig was nou op iemand anders te vestig en tot nut wees vir hulle. Jy kan hulle weer help, want jou oë is nie meer op jou situasie en jou gefestig nie. Dan kan jy nuttig wees vir die Vader en ander mense optel en nuwe moed gee. So ek wil vandag vir jou aanmoedig om op die Here te vertrou op nuwe maniere. Mooi dag vir jou. Tot volgende keer.